So lunging stage 1 is presies wat dit sê, is as 'n perd nie weet om te lunge nie, wat is die eerste stappe wat ons vat? So ons vra met die een kant, kort genoeg sodat dit kan voel in die halter, en dan reinforce ons dit met die lat. So wat ons doen met die lat, ons vra met ritme. Ons vra 1 2 3 in die lug en dan 1 2 3 op die nek, en dan sal ons daai ritme hou totdat hy van die druk afkom en begin om my draf. So hy is nog baie sticky in sy bene. Hy weet nog nie regtig wat ek van hom vra nie, maar hy kry die konsep van as ek vra met my een hand wat se kant toe, ek tel daai hand op in die rigting wat ek wil hê hy moet gaan. Dis die eerste cue. Hy is besig om dit te vang al hoe meer. Ek sal ook optel op die halter en bietjie trek aan hom sodat daai neus nie so lê teen my halter en stywe tou hou om my lunge nie. So ek wil hê daar moet 'n bietjie slack wees in die lead rope. En dan hierso gaan ek hom nou 'n yield, so ek wil sy neus intrek en dan die bout van my af wegkry. So daar doen hy dit. Ek sal hom so 'n bietjie pluk in die neus as hy hard is, en daar release ek al die pressure.